Goeiemôre broeder en suster. Welkom weer vanoggend bij ons oggendoordenking op hierdie sonoggend. Ja, die derde zondag wat ons al in hierdie grendeltyd binnen in ons huise is. Mag die Here se woord vanoggend vir elkeen van julle ook vertroosting bring en hoop bring op 'n toekoms wat ons het. Ek lees vir ons vanoggend 'n paar verse saam uit Johannes uit. Die opskrif: Jesus verskyn aan Maria Magdalena. Maar Maria het buiten die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar: mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle: omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat het hy is nie. Jesus vra toe: mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink, dit is die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê: meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê: Maria. Sy draai na hom toe, en sê in Hebreeus vir hom: Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar: moet my nie nou vasthou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar, ga na my broers toe en sê vir hulle: ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is. Na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê: ek het die Here gesien. En sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Geliefdes, die skare gryp toe vir Jesus. Die skare laai 'n kruis op sy rug en hulle jaag hom na Golgotha toe. Hulle slaan hom vas op die kruis en hulle maak hom dood. Maar dit was die Vrydag. Eintlik baie bekende woorde vir jou en my, wat baie treffend is. Maar dit was die Vrydag. Daar was 'n kruis, daar was swaar en bitter omstandighede, daar was tye wat sy disippels en almal wat hom gevolg het, hartseer was en rou was. En ouers was gefrustreerd, want hulle het nie geweet hoe om dit te hanteer nie. Die kinders het op die ouers se senuwees gewerk en die ouers het op die kinders se senuwees gewerk. Maar die Sondag moes nog kom. Huwelike was onder spanning van al die bekommernisse en al die werk en al die verantwoordelikhede, maar die Sondag moes nog kom. By die werk gaan dit maar dol. Die wat kon werk. Mense het swaar gekry en daar was armoede. Ja, broeder en suster, die grendeltyd waarin jy en ek is, is moeilik. Mense het seer, mense het ongelooflik seer, en dit tref ander. Maar die Sondag moet nog kom. Niks anders maak eintlik saak nie, want die Sondag moet nog kom. Want alles wat met 'n mens gebeur, alles wat vandag met jou en my gebeur in hierdie grendeltyd, word vir die gelowige juis op hierdie dag van vandag in perspektief gebring. Dat deur die opstanding van Jesus uit die graf uit. Ja, die Jesus het gesterf. Jesus het gesterf op die Vrydag en alles het gebleik op 'n einde te wees, soos waar ons vandag is. 'N mens weet nie wat gebeur nie. Die tempo waarteen mense sterf met hierdie virus in die wêreld.
maar Sondag staan hy op. Hierdie dag wat jy en ek vandag herdenk. Ja, Sondag staan hy op en Jesus en almal lewe, alles is nuut, daar is weer hoop, daar is weer 'n lewende hoop. Vrydag het verby gegaan en dit is Sondag. Kom ons hou vandag hieraan vas, kom ons hou hierdie week hier waar ons in Suid-Afrika en soveel plekke in die wêreld in hierdie grendeltyd vasgevang is. Kom ons hou hieraan vas. Daar is 'n opstanding Sondag. Sondag waar beloof word dat alle pyn en alle smart en alle leed en alle seer en alle hartseer sal verdwyn. Want hy het opgestaan. Jy en ek glo in hom. En ons kan in daardie geloof lewe. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend so as gelowiges by mekaar te kan wees. Baie dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet, Here, dat U in beheer is. Dat U wat die ganse heelal geskep het, in beheer is. Ja, die Vrydag het gekom waar die Here Jesus Christus aan 'n kruis vergehang het, maar die Sondag het ook gekom. Die opstanningsdag, die dag wat ons vandag herdenk, en daardeur het ons hoop, en daardeur het ons vrede, en daardeur het ons vrede. Ook nou in hierdie grendeltyd, ook nou in hierdie tyd van onsekerheid, van vrees, waar ons mediese personeel emosioneel op is. Ek wil vra, Here, dat U hierdie Sondag sal laat geld, dat die wêreld hierdie opstanding van U sal raak sien, dat die wêreld sal weet, U is steeds in beheer. Dankie Vader, dat ons vandag, ja van nou af deur die hele dag, oor die hele wêreld, na U woord kan luister, na dienste kan luister en kan inskakel en kan weet, U evangelie staan nie stil nie. U gees staan nie stil nie, U gees werk. Gee Here dat ons daaraan sal vashou, dat ons sal weet, ons Here leef. Amen. Geliefdes, kom ons sing nou saam Psalm 48, die eerste en die vierde vers.
Ek wil elkeen herinner dat ons om 9:00 'n regstreekse erediens hier op GKSA dienste gaan hê, maar gaan ook op die Facebookblad en kyk, daar is baie skakels na ander gemeentes se regstreekse uitsendings of opnames wat gemaak is van dienste. Skakel in. En ek wil vandag dankie sê, daar is soveel mense wat ook in die buiteland deur hierdie bediening geraak word. Elkeen wat betrokke is, elkeen wat uitsaai daar en help daar in sy en haar gemeente. Dit is die Here se werk en dit is sy koninkryks werk. Dankie vir elkeen se bydrae. Ons sien mekaar 9:00.